Ons gesels oor verwondering en vandag gaan dit oor God se skepping en sorg. In my vorige sessie by ons biokineticus vertel sy vir my dat hulle daar by Montetjie se wêreld gekamp het. Hoe was dit, vra ek, waarop sy antwoord: Dit was so wonderlik om elke aand te kan opkyk en soveel sterre te sien. 'n Mens kry mos so baie ligbesoedeling hoe nader aan die stad jy kom. Sy sê ek kon my daarin verkyk en ons het heel aand net sit te kyk en kon nie genoeg daarvan kry nie. Nou sy het iets beleef van die verwondering wanneer 'n mens kyk na God se skepping en sorg. 'n Verwondering is volgens die sielkunde 'n emosie wat ons help om te besef daar's iets groters, daar's iets wat ons nederig maak en tog op 'n manier gee dit ook vir ons die gevoel van vervulling, die gevoel van genoeg. Die Bybel het heelwat troosboodskappe wat God ons gee, wat dan spesifiek na God se sorg vir die skepping en vir ons verwys. Een daarvan lees ons in Jesaja 40 vers 25 en 26. Met wie kan julle my dan vergelyk? Wie is soos ek, vra die Heilige. Kyk op na die hemel, wie het die sterre geskep? Hy wat die hemelse leer laat uittrek in hulle volle getal, dit is hy wat hulle elkeen gemaak het. Met sy groot krag, sy groot mag, sorg hy dat geen een van hulle ontbreek nie. Nou die volk Israel is hier baie moeg en moedeloos tydens die ballingskap. Hulle is weggevoer uit hulle eie land uit, weg van die bekende aanbiddingsplekke, weg van hulle stede. En hulle het begin wonder of God nie van hulle vergeet het nie. En die wonderlike, en dit vervul my ook met verwondering, is dat God dan juis in hierdie tyd iemand stuur met 'n troosboodskap, op die regte tyd iemand stuur. En in hierdie geval is dit Jesaja. Jesaja moet hulle herinner aan wie God is. God is die skepper wat nog geensins moeg geword het vir hulle nie. God sorg vir elkeen van sy maaksels. En in ons teks word God se grootheid juis uitgebeeld in vergelyking en teenoor menslike onvermoë. En dan gebruik God hierdie eenvoudige tog treffende effek uit die natuur. Israel en ons hoef net op te kyk na die sterre. God ken elke ster by naam. God ken elkeen van ons by ons naam. En as God dan die sterrehemel so skep en versorg, hoeveel te meer nie vir ons nie, is die boodskap wat Jesaja wil gee. As jy voel jy het lanklaas God se skepping en sorg jou daarin verwonder en jy het al vergeet hoe dit voel, kyk net 'n slag in die aand op na die sterre en weet, jy word ook raak gesien. Dis nogal groot om dit te weet. Leef geïnspireerd.